Goeiemôre. Vandag is dit gebed 11. Daar's 'n lig in die donker, wat in donker tonnels brand. Die lewenslig. Jesus is die lig. Maar as jy vandag in 'n donker tonnel staan en die lig dalk nie sien nie, kan dit wees dat God iets van jou verwag of iets aan jou wil sê. Dit kan dalk wees dat jy te min tyd met God spandeer en nie meer sy stem hoor. Dalk het jy nog iets wat jy teen iemand hou. Dalk omdat jy nie onthou het om Jesus dankie te sê, wat hy namens jou en in jou plek gedoen het nie. Dat jy nie dankbaar genoeg is om hom elke dag te bedank vir dit wat hy gedoen het nie. Of dalk is jy bietjie ingenome met jouself, omdat dit so goed gaan. Ja, dalk het jy lanklaas Jesus se evangelie langs die pad verloor. Om die lig in 'n donker tonnel te sien, moet jy vandag 'n besluit neem om te draai om die lig te sien. Niemand anderster kan vir jou in die donker tonnel omdraai om Jesus se lig te sien nie. Net jy kan dit doen. Baie mense sal natuurlik ontstry, ja, ons sien die lig, terwyl hulle die lig nie sien nie. Mense lieg maklik om ander mense met hulle Christendom te beïndruk. As dit goed gaan, sê 'n mens maklik ek sien die lig. Maar as dit sleg gaan, dan sien jy nie die lig nie. En vandag sê ek vir iemand, dit maak nie saak wat jy sê nie, maar dit maak wel saak wat God van jou en vir jou sê. As jy nie die lig in die donker tonnel sien nie, draai om. Onthou vandag dat Jesus jou liefhet. Hy is nie hier om jou te veroordeel of weg te jaag nie. Hy is nie hier om jou te kritiseer nie. Jesus roep jou vandag opnuut, kom na my toe. Jesus wil hê jy moet groei. Hy wil hê jy moet die lig in die tonnel sien. Hy wil hê jy moet net jou oë op hom gerig hou. Soms doen ons iets waaroor ons moet raas kry, nê? Maar hy sal ons altyd weer optel en sê, kom ons gaan aan. Jy kan dit doen, want ek is met jou, by jou en ek hou jou hand vas. Luister, my gebedkers wat soggens brand, vervang nie my persoonlike gebed nie. Dit dra my gebed net elke dag verder en verder uit, soos God wil. Die vlam van my gebed antwoord nie versoeke nie, maar dit is 'n teken van my vertroue dat iemand wat stadig van die Here af wegdwaal, in geloof weer tot halt sal bring en terugkeer na God onsse Vader toe. Wanneer ek verder gaan, sal hierdie liggie van my vir Jesus bly brand. Ja, bly brand, as 'n stille getuienis van my geloof in U, Here Jesus. U wat elkeen van ons daagliks roep, kom terug na my toe. Hoor die woord van God daar in Psalm 145 vers 8. Genadig en barmhartig is die Here. Lankmoedig en vol liefde. Ja, dit is die Here. Hoor jy die betekenis van Psalm 145? Dit is absoluut aangrypend. Die Here se koningskap sluit alles en almal in. En hoor wat ek vir jou sê, dat die woord alles of almal kom nie verniet meer as 10 tot 15 maal in verskillende Bybelvertalings in verse 10 tot 21 voor nie. Om die rede verdien die Here lof. En die psalmis weet dat die Here goed, barmhartig, genadig en liefdevol, ja, regverdig en naby is om sy gunstelinge en die wat ontzag vir hom het, sy gebede te verhoor, as hulle gelowig om hulp smeek in 'n donker tonnel. Saam met die psalmis kan ons die Here noem en vandag sê, my God en my koning, die Here God wag geduldig op ons om te draai na hom toe. Ons sluit af met gebed. Kom ons bid saam om 'n oomblik te besin en die Here dankie te sê. Onse dierbare hemelse Vader,
Mense dwaal so maklik van U af weg, as ons U reguit pad verlaat. Gee vandag lig en rigting dat verdwaalde mense weer die hoofweg, U reguit smal pad sal vind, Here. Laat hulle terugkeer soos die verlore seun. Ons kom nou voor U met dankbare harte. Ons prys U naam en erken U grootheid. U is die koning van alle konings, die Here van die Here en die skepper van alle dinge, wat ons kan sien as ons omdraai na U toe in 'n donker tonnel. Ons dank U vir U liefde. Ons dank U vir U genade en U verlossing. Ja, Here, U is die rots. U is ons hoeksteen, ons toevlug, ons redding. Ons loof U vir U woord, U beloftes en U teenwoordigheid in ons lewens. U is ons alles en ons vertrou op U, net op U. Lei ons, Here, en versterk ons en lei ons in U weë, die weë van die waarheid, die weë van redding, die weë van verlossing en redding. Amen.